Hallo Tannie. Ja, hallo. Wat is Tannie se naam? Sue, Sue, hoe lank bly jy al hierso? 13 jaar. 13 jaar. Ek probeer nou uitfigure hoe oud is jy? Mens mag nie vir 'n vrou vra hoe oud is jy nie. Kom maar. Hoe oud is jy nou, Sue? Ek was 71. 71. En hoe het jy geëindig? Vertel. My kinders het oor see getrek en ek kon nie saamgaan nie, want hulle kon nie immigrasievisa vir my kry nie. En waar bly jou kinders nou? Een is in Australië en die ander een in Nieu-Seeland. En wanneer laas het jy hulle gesien? 2018. 2018, 19. 4 jaar. 4 jaar. En jou kleinkinders? Ook daar. Daar's nie kleinkinders onlangs gewees nie. Hoe oud is hulle nou? Nee, my oudste kleinkind is 26 en my jongste een is 18. So jy het geen familie tans hier naby jou nie. My ouers, my susters, my swaars is almal oorlede. So jy's op jou eie. Ja. En hoe bly mens nou happy? Hoe bly mens happy? Of is dit Dit sad? het 'n ruk gevat. Dit het nie sommer net oornag gebeur nie, maar ek het my lot aanvaar en ek kan niks daaraan doen nie, so hoekom stres ek? En van watter geldjies lewe jy? Van SASSA pensioen. Van SASSA pensioen. OK, en hoe gereeld praat jy met jou kinders? Tweemaal 'n week. O, maar dis goed. Wifi op video chat. Dis goed, dis goed. Nou Ja. sê vir my, wat het jy jou hele lewe lank gedoen? Ek het alles gedoen. Jog, Van alles. Van 'n boekhouer tot 'n telefonis en filing clerk. Ek het alleen in 'n kantoor gewerk vir 'n klomp ure. Ja. So, En wat doen jy nou elke dag met jouself? Lees, kyk Lees. TV, speel computer, Ja. Wat lees jy tans? Enige boek wat ek kry wat 'n storie mooi is. O, wat lees ek dan? Dan Ja. John Grisham. John Grisham, watter ene? Ek is The mal oor Chamber. John Grisham. The Chamber. Ja, hy het 'n movie ook gemaak van The Chamber. En die vriendinne hierso, na 13 jaar, hulle kom en gaan seker. Almal, dis ek het nou vir Erika, is dit Erika? Ja, is gesê, Erika. Ja, ek en Tannie Nelly, sy bly langs my. Sy is nou al 14 jaar hier, ek is 13 jaar. Ons is die oudste mense hier. So jy, dit maak julle hoofmeisies, dit maak julle hoofmeisies. Nie die oudste in ouderdom nie, die oudste in verblyf. In verblyf. En ons het nou al almal gesien kom en gaan en kom en gaan. En ons het nou vandag hier kom uitreik en kom braai saam met julle en my groot vraag is, wat is julle grootste behoefte hierso? Ja, ek kan nie vir ander praat nie. Praat vir jouself. Laat ek hoor. Wat is Op die hoogste jou behoefte so? is maar seker finansiëel, want ek meen julle is ook bewus daarvan hoe die pryse opgegaan en ons moet maar, my kinders help my nou wel met my huur en die water en ligte. Maar ons kom ook nou nie meer maar ver met ons pensioene nie. Hoeveel is jou SASSA geldjies nou? Wat is dit, 1980? 1980. Die mense kry nie verhoging daar nie. Ons het gekry laas jaar R80. Ag nee, wat. Dit is nie baie nie. Maar dit is elke bietjie help seker. Dit betaal my begrafnispolis. Betaal jou begrafnispolis. OK, maar ons is nie van plan om gou begrafnis te hou nie. As ek sê, almal se behoefte is anderste. Ek wens ek het meer geld gehad, dan kan ek self ook vir my kaartjie koop om na my kinders toe te gaan. Ai, ai, ai. En dink jy gaan jou kinders gou weer sien? Ja, ons probeer, ons praat van volgende jaar. Ek is Ek saam. sou in 2020 gegaan het en toe kry ons mos die lockdown. Ai, tog die tyd. En intussen het hulle huis laas jaar afgebrand, so hulle moes toe nou weer 'n nuwe huis van voor af bou. So finansiëel was hulle ook nie toe sound genoeg om my te vat. Ai. Ek hoop as ek hierdie video iewers sit, iemand sien dit en hulle koop sommer net vir jou vliegtuigkaartjie. Dit sal my dag so maak. Ja, my ook. Ek hou vir jou styf duim vas. En dis vir my lekker om vandag hier te wees en saam met jou te kuier. Soos ek sê, ek is baie selfbewus oor my mond. Ag, dis oukei. Dis oukei. Jy smile vir my mooi en dis vir my lekker. Jy lyk vir my nog happy. Ja, ek was in 2015 het ek na my kind se huis gekyk en toe sê ek oorrompel met drie swart mans wat my toe vir weg gerenoveer het en my tande uit my mond uitgeslaan en vasgebind en mes in my keel gehad. Ai. Maar ek het oorleef en ek Jy het is oorleef en jy's nog hier. Absoluut. En jy lyk vir my na 'n wenner. Ek sien hoe jy opry hier vandag. Om seker maak ons almal is oukei hier vandag. Ek waardeer dit en dit is vir ons lekker om hier te wees Ja, vandag. het is wonderlik om julle hier te hê. Dankie en Ek is net besig, ek sit nou nie daar by daai klomp nie, want ek kyk nou hier na die Queen se begrafnis. So. Ek het ook vandag so Ja, vinnig dis aan die Queen se begrafnis gekyk. Dis vir my interessant, want dit leer my van ander mense se kulture en in my vroeë jare was ek ook gereeld oor see gaan kuier. So dis vir my, ek geniet ander mense se lande en kulture en wat hulle doen. En Ja, maar ek gaan jou nie langer op nie. Gaan kyk die Queen se begrafnis verder. Dis 'n groot spektakel. Mens sal dit nooit weer sien nie. En nou het ek nie jou naam gevra. Ek is Albert Alle Albert. en ek glo ek sal weer 'n draai kom maak. Mense met wie ek interviews het, ek hou daarvan om altyd weer gaan teruggaan en weer te gaan hallo kom sê. Dankie baie, ek waardeer dit. Dankie, kom ons kyk die Queen se begrafnis.